son het gesak in Kimberley, die oudste diamantdorpie in Suid-Afrika. Diamante is in 1871 hier ontdek, maar Kimberley het nie, soos baie delversdorpies, gou daarna spookstatus gekry nie. Of het dit? Ons is by die Honored Dead Memorial, wat in 1904 ingewy is. Jaco Reichert en Sasha Lee van Wyk van Diamond Tours is ons gidse vir wel 'n spooktoer. Ek my nou boeglam geskrik, man. Rys, so lyk dit vir my jy is bang vir die donker. Dis nie die donker waarvoor ek bang is nie, maar ek hou nie juist van spooke nie. Toe maar, ons het net die ding om jou senuwees te kalmeer. Sy het 'n sherrykie saamgebring. Dankie, man. Dit gaan ek nodig kry. Of jy nou glo in spooke of nie, die tipe nagtelike uitstappies is pret en jy leer terselfdertyd oor geboue se geskiedenis. Ek kan dink dat 'n gedenksteen vir die dooies 'n goeie beginpunt is vir 'n spookroete, maar ek hoop hulle is daar ander kant begrawe. Nee, Tracy, hierdie is eintlik 'n grafkelder vir 27 Britse offisiere wat in die siege van Kimberley gesterf het. Hierdie trappe van die monument is ook 'n groot hotspot vir selfmoorde. Waarvan ons weet is daar nou al 3 wat selfmoord gepleeg het van hierdie trappe af. En die karre hieron, hulle ry baie met al voertuie in hierdie monument vas. Gooi maar nog 'n swoopie, ek dink ek gaan dit nodig kry. Ek dink ook so. Die beleg waarna Jaco verwys het, was in 1900 tydens die Tweede Anglo-Boereoorlog. Nog iets interessant is dat die monument deur Herbert Baker ontwerp is. Hierdie is die Afrikana Biblioteek, in 1889 geopen as die Kimberley Openbare Biblioteek en vandag 'n navorsingsfasiliteit. En volgens ons gidse is dit die plek met die meeste spookaktiwiteite in Kimberley. Met 26 waarsigers in die ronde is hier glo vele koue kolle in die bub. Een sê die wat weet, dis 'n teken dat alles nie pluis is nie. En die stapels boeke wat hier staan, het julle dan nie genoeg plek op die rakke nie? Nou dit sal net die werk van meneer Dyer wees. Nou meneer Dyer was die eerste gekwalifiseerde bibliotekaris in Suid-Afrika. Hy het hier by die biblioteek gewerk, maar toe steel hy geld en toe word hy uitgevang. Nou hy was so ontsteld en het so sleg gevoel dat hy selfmoord gepleeg het op die gronde waar die biblioteek nou is. Nou sy gees dwaal nog steeds hier rond. Nou hy pak maar so die boeke in netjies se stapels en soms val die boeke selfs aan die rakke af sonder dat enigiene daar was. Het iemand hom al hier in die biblioteek gesien? Wel, Tracy, in 2007 het hulle die rookalarms installeer en die man het terwyl hy op gewerk staan en werk het op die leer, het hy gevoel iets is in by hom in die vertrek. Hy het afgekyk en daar het 'n persoon gestaan. Hy het so groot geskrik, hy het by die deur uitgehol en bo van die balkon afgespring. Hy het gelukkig oorleef. En hulle het vir my foto van meneer Dyer gewys en hy het bevestig dat dit hy is. Ek kry nou sommer koue rillings. Ek dink ons moet eerder aanbeweeg. Ja, Tracy, maar waarheen? Of saam met wie? Die 1881 Gentleman's Club is vandag nie net bekend as 'n boutique-hotel nie, maar ook vir sy 3 inwonende spooke. Een van hulle is 'n vrou in wit wat op die boopunt van die trappe staan. Sy hou glo daarvan om in groepfoto's in te sweef. Net betyds vir 'n middernag happie? Tracy, ja, as die kombuis nog oop was. Ons het jou eintlik hiernatoe gebring om jou van 'n baie onlangse spook te vertel. Toe hulle die plek heropen het, het hulle baie foto's geneem en toe hulle die foto's ontwikkel, kon hulle sien kelner uit 'n mooi netjiese pak aan en het 'n skinkbord met 'n bottel wyn waarmee hy heen en weer rondloop. Het julle dit gehoor? Dit klink asof dit van haar bo af kom. Sal hy dan nou daar ronddwaal? Nee. Wat jy daar hoor is voetstappe op hierdie op die vloerplanke. Maar dis nie syne nie. Dis 'n inwonersin. Nou wat interessant is omtrent hierdie voetstappe is dat hulle op 'n stadium met hulle die vloerplanke uitgehaal. Maar raai wat, die voetstappe het nooit opgehou nie. Dit het net aangehou al was daar nie meer vloer nie. So wat dit sê is dat die persoon wat hier ronddwaal, gaan vir ewig hier ronddwaal. Die voetspore gaan vir ewig in die klap wees. Dit behoort glo aan ene Joseph van Praag wat vir meer as 30 jaar in kamer 405 gebly het.
Nou is hulle op pad na die Radhuis. Dit word deur die webtuiste The Top 10 Real Haunted Houses in the World as nommer 5 geklassifiseer. En watter kriteria moet 'n spookhuis voldoen om onder die top 10 in die wêreld te val? Tracy, dit hang af van hoeveelheid aktiwiteite jy kry. Soos die Radhuis hierso is gereelde aktiwiteite en die tipe spooke wat jy uithang, daar op daai balkonnetjie daarbo is 'n wasagtige beeld van 'n vrou wat met ou klere en 'n kappie. Niemand weet wie sy is nie. Die huis, vandag 'n museum, is in 1888 gebou vir die hooflanddros van Suid-Afrika. Charles Rudd het dit in 1890 gekoop en 3 generasies Rudds het daar gebly. Ag, dis nie so erg nie. Ek het gedink 'n bekende spook is 'n bietjie meer Wat was dit? Dit was heel waarskynlik die poltergees. Nou, poltergees is 'n Duitse term vir raserige spook. Nou, die poltergees is nou al van 1910 af in hierdie huis. En al wat hy doen, hy breek koppies en pierings en borde. Dis creepy. Daar is ook 'n storie oor skrywers wat hier 'n groepfoto van 3 geneem het, maar toe dit ontwikkel is, kon mens net 2 van hulle sien. Ek gaan beslis vanaand nie lekker slaap nie. Ja nee, ek dink is dalk 'n goeie idee as jy vanaand met een oog oop slaap. Nou ja, vir diegene wat hou van die soort ding, daar het jy 'n lekker nagtelike aktiwiteit vir wanneer jy weer in die Noord-Kaap is. Behou net jou sin vir humor.